Dieselfde mense wat die vis en die brood geëet het en versadig geword het van die vis en die brood, is dieselfde mense wat gesien het hoe begrafnisse omgekeer is en dooies opgestaan het. Is dieselfde mense wat gesit het en gesien het hoe word Lazarus uit die graf uit geroep. Dieselfde mense wat die dowe ore gesien het en laat dit oopgegaan het. Dieselfde mense wat gesien is hoe is die klei gemaak en die blinde oë is oopgemaak. Weet jy wat? Dis daai selfde mense wat voor die kruis gestaan het, voor Pilatus gestaan het en geskree het, kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom. Is dieselfde mense. Ek dink dit is die tyd dat ons vir 'n slag die diepte van die woord begin verstaan, sodat ons, ek en jy, kan agterkom wie is Christus vir my en vir jou? Wat het hy vir ons kom doen?